veilig kom. Miskien is maar by tannie Betty hulle. Pa gaan my afskil oor my rapport. En ek sal nie toegelaat word om na Maritjie se partytjie toe te gaan nie en Jaco gaan daar wees. Kom ons sit dit in koeverte en pos dit terug huis toe. Dan kom dit eers oor 'n paar dae hier aan. Ja, dan sal dit eers na Maritjie se partytjie aankom, fabulous. Jou brein werk ook maar net van partytjie na partytjie. Miskien moet ons dit nou verbykry. Jy weet daar's niks fabulous aan 'n bas wat gloei soos 'n vuurvliegie se nie. Ag, jy moet nie steur aan dinge wat agter jou rug gebeur nie, man. Die enigste ding wat my nou sal red, is as die regering 'n belasting hef op pak slaag. Miskien moet ons die verkeerde adres op die koeverte sit. Ja, iets soos posbus 007 Hong Kong. Nee. Nee man, Beirut. Daar sal meer vrede daar wees as in hierdie huis vanaand. Ek tog ek hoor julle. Hallo. Hallo. Hallo ma. Lekker dag gehad. Ja ma. Maar alle goeie dinge kom tot 'n einde. Het julle toe rapporte vandag gekry? Ja. Nee, Is dit nou ja of nee? al twee ma. Ja. Ja, ons het dit gekry. Maar nee, dis nie hier nie, want dit word gepos. Jy moet oppas, jou neus sal groei soos Pinocchio se. Gis nie ma. Ja, maar ons het dit, maar kan ek net gou gaan uittrek dan sal ek dit vir ma kon gee. Ja, ek ook ma. Ek wil net gou gaan en begreer. Julle twee is nog nie te groot vir 'n goeie pak slaan nie. Kinders van vandag het antwoorde voor jy die vrae het. Hulle het hierdie keer baie streng gemerk, ma. En ek's baie naby aan die klas gemiddeld. Ek is bo die klas gemiddeld, ma. Julle pa gaan stuipe kry. 1% bo die klas gemiddeld. Dis net 'n gelukskoot. En jy mannetjie, daai rooi kringetjie om geskiedenis is glad nie iets om op trots te wees nie. Maar dis nie so erg nie. Bessie Bason het alles gedry. In die B-klas se gemiddeld het 'n rooi kringetjie om. Ek is nie bekommerd oor Bessie Bason of die ander klas nie. Julle twee kon albei beter gedoen het. Ons sal later hieroor praat as julle pa eers hierna gekyk het. Hallo mense, kyk wie is hier. Hendrik Player. En dit? Ek het die golfstel by die pawnshop gekry vir 'n bargain. Die karretjie en alles 285.99. R286 en jy kan nie eens golf speel nie. Ja, maar dis net oor ek nog nooit die golfstokke kon bekostig het nie. Teen daai prys is dit so te sê verniet. Wie wat kos 'n nuwe stel soos daai? Meer as 'n TV met 'n remote. Maar jy kan nie eens golf speel nie. Dis net so goed ek gaan koop vir my 'n diepsee duikpak met lugbottels, net omdat dit goedkoop is. Ek het nie geweet jy wil diepsee duik nie. Ek wil nie, pa. Hulle sê Suidwes is die beste plek om vir kreef te duik, maar dan moet jy 'n permit hê. Ja. Laas wat ou Swannie gaan kreefduik in die Kaap het hy amper verdrink. Nee man, dit was by Margate. Ag pa, by Margate is nie kreef nie, dit was ergens in die Kaap, Stilbaai of Gansbaai, iets baai. Ek praat oor die geld wat jy gemors het op daai golfstokke en julle stry oor waar ou Swannie amper verdrink het. Sandy Boy. Hey, moenie ongeskik wees. Hulle noem dit Kaalbasbaai. Maar ek glo nie die mense sal daar so uithang as daar kreef is nie. Het niemand in hierdie huis meer eers die tyd om na my te luister nie. Hoe nou? Pa, ma wil weet van die stokke. Ek weet. Dis daaroor wat hy van die kreef praat. Ek wou nog altyd golf gespeel het. Op my ouderdom is dit baie gesond. Jy weet, die mens kan in die open lug rondstap en jy ontmoet ander mense, jy gesels besigheid. Hendrik, wat se besigheid praat 'n myner op 'n golfbaan? Dreams and schemes. Ja. Anyway, die pryse is baie beter by die golfkompetisies as by die hengelkompetisies. Hendrik, jy weet nie eens om golf te speel nie. Nou praat jy al van kompetisies, asseblief. Dis hoekom ek hierdie opvoedkundige video gekoop het. How to play golf by Mike Schutte. En hulle noem dit opvoedkundig. Dis so goed jy vra Jan Spies om jou te leer ballet. Pa, dis nie die bokser Mike Schutte nie, dis 'n ander Mike Schutte, is eintlik Michael Schutte, so klein ouetjie. Gewonder hy kan nie boks nie. En hoeveel het hierdie video gekos? Nie veel nie, ek beskou dit as 'n belegging in my gesondheid. Ooh, jou gesondheid. En die ander goed in hierdie pakkie is seker ook alles vir jou gesondheid. Ja, maar dis golfklere. Jy wil tog nie hê ek moet op die golfbaan soos 'n hobo lyk nie? Met daai klere gaan jy soos 'n Kersfeestree lyk. Ek dink is oulik. Niemand het jou gevra nie. Hendrik, is daar vroumense ook by hierdie golfklub? Ek dink nie so nie. Miskien. Natuurlik nie, man. Golf is juis daar vir mans om so ver as wat hulle 'n klein balletjie met 'n stok kan slaan van hulle vrouens af weg te kom. Hoeveel kos hierdie klere? En wanneer gaan jy die tyd kry om golf te speel? Jy het tog seker nie die klere ook by 'n pandjieswinkel gaan koop nie. Kry mens nie koffie nie. Hendrik, jy's selfsugtig. Daar's nie geld vir lakens of gordyne of vir nuwe bande vir my kar nie. Of 'n motorfiets nie. Hey, moenie inchip as jou ma my uittrap nie. Ek het dit gekoop met geld wat ek nie gehad het nie. Het jy dit op skuld gekoop? Nee, dis geld wat ek nie sou gehad het nie en nou het ek dit ook nie meer. Wat? Uit die perdepool by die werk gewen. En jy sê my nie. Natuurlik nie, anders sou jy nou jou nuwe gordyne en lakens gehad het. Ek het dit vanmôre by die werk gewen en toe ry ek net daar by die pawnshop langs om te kyk of hulle nog 'n angle grinder het en toe sien ek die golfstel. And the rest is history. Hoeveel het jy gewen? Net so bietjie oor die R300. Nee. Bietjie oor die R400. Kom Hendrik. R428.56. Nou weet almal het. Hendrik, R528.56. toe brand dit so, jy moes dit uitgee. Geld is 'n snaakse ding. Dit hop skaars in jou sak of dit kry iets om op uitgegee te word. Ek wou nog altyd golf gespeel het. Wanneer gaan jy die tyd kry om golf te speel? Saterdag. Saterdag. Saterdag is die enigste dag wat jy by jou familie kan wees om saam met hulle iets te doen. Dis familietyd. En nou wil jy gaan staan en golf speel. Beteken jou familie vir jou soveel? Gewonder jou kinders bring dit huis toe nie. Ja, pa. Mens kan 'n kind tot by die skool lei, maar jy kan hom nie maak dink nie. Hallo julle. Hallo ma. Hallo. How's it, ma? Waar is Hendrikie? Is iets verkeerd? Nee, maar is by my maale. Julle gaan inkopies doen. Julle kon hom maar hier ook gelos het. Dit is altyd vir my 'n plesier om na hom te kyk. Ek weet, maar is net my ma wou 'n bietjie na hom kyk, dis al. Ek het nie geweet ons het ou Hendrikie al 14 keer hier gelos en nog net 2 keer daar nie. Niels, dis nie nodig om alles te herhaal wat my ma gesê het nie. Waar's pa? Ek sien nie die bakkie nie. Hy het gaan golf speel. Golf is op die TV man waar hulle so baie geld wen. Ek weet man. Van wanneer af speel pa golf? Van vandag af. Ek hou natuurlik meer van snoeker. Dis ook maar 'n balletjie wat jy met 'n stok in die gaatjie moet kry. Maar jy hoef net nie so ver te loop nie. Ja. En jy kan 'n glasie in die ander hand hou. Ek het al reeds gesê ek is sorry. So weet pa nou om golf te speel. Hy dink so. Het ons gisteraand amper mal gehad met so 'n video oor hoe 'n mens golf speel. Dis net lock grip en smooth backswing en addressing the ball en allerlei sulke twak. Maar as jy my vra, is dit net 'n verskoning om minder tyd by die huis te spandeer. Mans is mos maar so ma. Hulle werk lekker die hele week lank, ontmoet ander mense, gesels met hulle vriende in hulle vrye tyd verdwyn hulle van die huis af weg. Dan die vrou soos 'n pampoen by die huis sit en na die baba kyk. Ek sit nie by die werk en gesels nie. Ek werk. Maar weet ek voel al so vertraag. Alwaar ek deesdae kom pad is borrels en doeke. Party dae is ek nie eens meer lus om make-up aan te sit nie. Waarvoor die posman? Maar weet hoe lief ek vir make-up was. Partykeer is ek 12 uur in die oggend nog in my gown. Het voel of die lewe soos 'n vol bus by my verbygaan. Zoom! Dit is tog belangriker dinge in die lewe as om te worry oor 'n rash op Hendrikie se boutjies. Ek weet, Jolanda, dis nie maklik vir 'n vrou nie. En mans verstaan dit nie. Hulle dink ons sit by die huis en ons doen niks. Presies. In my tyd het ons darm nog Springbok radiostories gehad. Ek onthou nog eendag, ek was so weggevoer. Ek dink dit was Drietjie Beke se verhaal wat elke moederhart sal roer. Die indringer. Ek het oumoed se doek omgeruk en so met die nat doek in my hand het ek die skottelgoed daarmee begin afdroog. Ag, toe maar, ek het alles weer oorgewas. Maar man sal dit nooit verstaan nie. En party van hulle sal nie eens probeer verstaan nie. Dis nie waaroor dit gaan nie. Toe sê vir my ma wat jy wil doen. Sê vir haar. Toe. Wat wil jy sê? Ag maar, ek dink dit is belangrik hoeveel tyd jy by jou kind spandeer nie. Is nie die kwantiteit tyd wat tel nie, maar die kwaliteit tyd wat jy by hom spandeer. Rubbish. Sy het weer een van daai tydskrifte van haar gelees, maar dis ook nie waaroor dit gaan nie. Nee, sedert Cedric van die hairdressers gebel het en vir haar gevra het om weer daar te kom werk. Dis waaroor dit gaan. Wil jy weer gaan werk? Maar ek word 'n vegetable by die huis. Laasweek was sy nog alright geweest, maar sedert Cedric gesê het, "Darling, I can't cope with all these perms, please come back," het sy nou skielik soos 'n vegetable voel. En wie gaan na Hendrikie kyk as jy gaan werk? My ma het gesê sy sal moeg vir die borrel stoor. Sy sal. Maar ek dink nie dis so 'n goeie idee dat jou ma ophou werk sodat jy kan begin nie. As jy nou maar na 'n maand of twee wil sy teruggaan, wat dan? Die crèche bo naby die vuil viljoentjies vat babas. Sandy Griesel se baby is daar. Santi Griesel is anders. Sy het nie 'n man nie, sy moet werk. En jou ma gemoeg word vir die nappies. En hoe dink jy voel ek oor nappies? Ek wil ook uitkom en mooi lyk en met ander groot mense gesels. Dis wat dit is. Dis wat dit is, moes 'n unisex hairdresser. En jy mis al daai appies wat vir jou fluit en aanmerkings. Sien maar, is oor jaloesie dat hy nie wil hê ek moet weer gaan werk nie. En in elk geval was jy die een wat die meeste aanmerkings gemaak het. En nog 'n ding, as jy ooit weer gaan werk, dan draai nie weer daai shorts van jou nie. Wag, julle twee, ek is seker daarvan ons kan hierdie ding uitwerk. Maar al wat hom gelukkig sal maak is ek 'n streepsak aantrek en myself met boeie aan die wasmasjien vasmaak. Wag nou. Hallo. Ek dacht ek hoor stemme. Jolly, ek gaan vandag laat hare sny by daai ou hairdressers van jou. Maar is so half gevrek daarvan dat jy en jou hot pants nie meer daar is nie. Is net perms en purple rinses so ver as jy kyk. En natuurlik Cedric in sy hot pants. Sien jy? Sien jy? Wat se sien jy is dit met jou? As dit nie so lekker was om net daar te sit laat daai Engelse girlie jou hare was nie, was ek lankal al weer terug by die barber op die hoek. Wag, ek moet waai. By my kry daai Engelse girlie 38 punte vir figure and form. Bye. Ek gaan miskien terug werk toe, oups. Wonderlik, dit sal daai plek weer opdolly. Bye. Ek is bly daar's darem iemand wat dink dit sal wonderlik wees as ek weer gaan werk. Dis wat ek van oups hou. Hy is so reguit. As jy nou weer gaan werk, wie kyk dan na klein hennemanne? My ma op die crèche. O, Ag, oups, ek dink dit is belangrik hoeveel tyd jy met jou kind spandeer nie. Is nie die kwantiteit tyd wat tel nie, maar die kwaliteit tyd wat jy by hom spandeer. Bull twang. Jy het mos 'n man wat vir jou kan sorg. Jy is gelukkig. Dis alright, hy verdien nou wel nie 'n fortuin nie, maar is genoeg dat jy nie hoef te gaan werk nie. Jy weet nie hoe bevoorreg jy is nie. Kwaliteit tyd se anti-man. Dis wat ek van Oups hou. Hy is so reguit. Jy olie verniet. Jy gaan nêrens heen voor jou punte nie beter lyk nie. Hallo pa. Ek weet pa. Ek olie maar net dat die fiets nie van al die staan sal roes nie. Jy moet dink ek is stupid. Nee, ek was ook daarom al uit. Hoe het dit met die golf gegaan pa? OK. Hy is leer jy eendag golf speel nie. Buitendien daai video het gisteraand in my kop deurmekaar gekrap. Jy weet, ek dink ek moet vir my een van daai gadgets kry wie hierdie bal nie uit die water haal. Hoekom het pa dan balle verloor? Dis so 'n paar, maar dis maar die risiko's van golf. Maar water is soos 'n magneet. Hoeveel balle het pa in die water verloor? O, twee. Twee boksies. Twee boksies. Dis hoeveel? 9 balle in 'n boksie teen R3 'n Ja bal man, is. ek weet hoeveel dit is. Niemand het gesê golf is goedkoop nie en is ook nie nodig dat jou ma moet weet daarvan. Daar's probleme by ou Boet hulle. Wat? Sy weer gaan snoeker speel? Nee pa, Jolanda wil weer gaan werk. Nee. Ja, maar ma sê sy sal nie baie gelukkig wees as tannie Griesel na Hendrikkie gaan kyk nie. Tannie Griesel werk in die bottelstoor. Ek sal ook nie daarvan hou dat my kleinseun in 'n bottelstoor moet groot word. Nee pa, tannie Griesel sal ophou werk. Ma sê tannie Griesel se huis is nie gebabyproof nie. Hy's ook nie genoeg gevacuum nie as jy my kom vra. Waar is jou ma? Op die bank, sy het 'n kopseer. Nou, dis te verstaan. Ja, nou griesel dop ook te veel. Pa, kan ek gaan na Koer toe gaan? Ja. Vir wat wil sy nou gaan werk? Thanks. En toe? Wanneer 'n mens jou die dag regtig nodig kry, dan is jy nie hier nie. Ja, ek het by Wimpie gehoor. Maar ons moet pas op dat ons nie die kinders se probleme ons probleme maak nie, dis inmeng. Sê jy nou ek meng in? Gee jy nie om wat met jou kleinseun gebeur nie? Natuurlik gee ek om. Miskien moet 'n mens inmeng. Daai twee kinders het nog te veel kind in hulle. Ja, miskien moet 'n mens inmeng al weet jy jy gaan moeilikheid kry. Dis wat jy kry as kinders kinders kry. Hallo, hallo, hallo. En toe? Hoe die golf gegaan? Ah, oké. Maar ek het vandag iets geleer. Huh? As een ding wat groot mans beter leer lieg is belasting en dis golf. Hoeveel balle het jy verloor? 2. Hendrik sê vir my. Kan 'n mens verneek met golf? Natuurlik, jy hou dan jou eie skoor. Dan kan 'n mens verstaan hoekom golf so 'n gewilde sport is. Veral onder mans. Ja. Ek het al gehoor hoe Smithy daar by die werk sê hy verstaan meneer de Souza glad nie. By die werk tel hy dat dit bars daar by die til, maar op die golfbaan kan hy net tot by 6 tel. Daar's baie sulke ouens. Ek het vandag amper my padder in Ogiel Basson se keel afgedruk toe hy probeer om 'n gek van my te maak. Hoe so? Nee, ek het nie geweet wat is 'n handicap nie. En toe Boets Miller my vra wat is my handicap, toe wil Ogiel hom byna doodlag toe ek sê die enigste handicap waarvan ek weet is die July handicap. Ek sou ook gelag het. Weet oupa wat 'n handicap is? Natuurlik. Dis wanneer 'n mens iets nie het nie, soos 'n afarm of so. Pa, 'n handicap in golf is jou voorgee. Op die oomblik is my handicap golf. Ouboet en Jolanda kom weer vandag hiernatoe. Was hy nog steeds gaan werk? Ja, pa. Maar ek neem haar ook nie kwaadlik nie. Ek kan verstaan hoe gefrustreerd sy moet voel om soos 'n gevangene in haar eie huis te wees. Maar ek sluk moeilik daaraan dat Molly Griesel vir klein Hendrikkie gaan oppas. Maar ek sluk dit glad nie. Ek ook nie. Sien nou net hoe Molly begin self weer sluk. Hes, gemaak vir ons koffie, vir my tee. Hierdie kopseer van my gaan 'n migraine word. Ag, maar kan Wimpie dit nie partykeer doen nie. Ek sou net by 'n lekker plek in my boek. Roep hom, sê hy moet jou help. Hy is by Koert. Wat? Maar ons het daar gehok, pa. Ek het vergeet. Daai laaitie lê woorde in 'n mens se mond. Hoekom vra hy my as hy weet hy's gehok? Kom ons stel dit so, hoekom vra hy nie vir Maggie nie? Dis seker Ouboet en Jolanda. Hes maak op die deur. Is dit dan nou alweer etenstyd? How's dit pa, hoe was die golf? Ah, oké. Hallo pa, ma. Ons kan nie te lank bly nie, ons moet vir Hendrikkie gaan oplaai. Gaan julle nie vanaand hier eet nie? Nee, maar ons eet sommer daar by Jollie se ma. O, oh, Moeg vir hierdie menu. pa. En toe, wat het julle toe besluit? Ma, ek gaan weer werk. En wat word dan van Hendrikie? My ma sal na hom kyk. En jy dan niks te sê daaroor nie. Wie dra die broek in jou huis? Ek dink nie is belangrik hoeveel tyd jy by jou kind spandeer nie. Dis nie die kwantiteit tyd wat tel nie, maar die kwaliteit tyd wat jy by hom spandeer. Hy is gebrainwash. Kwaliteit tyd. Dis nou 'n nuwe een. Dis lank Jolanda net nie gaan werk in haar shorts nie. Jolanda, het jou ma nog die geduld om na die baba te kyk? Dit kan baie uitputtend wees. Jy weet, 'n mens moet so 'n klein ding so dophou. Ja, wat ma, ek het die volste vertroue in my ma. Sy het my grootgemaak en ek het nie sleg daarvan afgekom nie. Ja, wat ma, my ma sal koop. Hoorie, as dit ou Spike is wat weer iets wil leen, dan sê jy vir hom ek is nie hier nie. Ek is besig om 'n bietjie kwaliteit tyd op die golfbaan deur te bring. Hallo? Molly. Ja, hulle is hier. Wat? Hoe? Molly? Molly? Molly, hou op paniek. Ons is nou daar, bly net kalm. Vat 'n doek of 'n waslap, enigiets om die bloed te stop. Ons is nou daar. Bloei my kind. Hy het van die bed afgerol. Ry met my kar, kom. As Molly Griesel daai laat jy iets laat oorkom het. Hulle sal my moet vasbind. Gaan jy nog eet? As ek worry dan eet ek. Wil jy happie? Nee. Hier's Male. Sst, hy slaap nog. En toe moet jy mens julle smeek om iets te vertel. Maar, nee, die laaitjie is alright. Net so klein snytjie bo kan sy oogbank. Een steek is al. Maar eintlik kan 'n mens dit nie 'n steek noem nie. Dis meer 'n halwe steekie. Shane, het jy baie gehuil? Nee, Jolly het die meeste gehuil en Oubo die hardste. Nou, maar is nie lekker om te kyk as jy jou kind se wond toewerk nie, pa. En wat het Molly toe vir haarself te sê? Nee, sy sê sy dink sy gaan maar aanbly by die borrelstoer. Julle is seker al almal dood van die honger. Ek sal nou iets gaan maak. Nee, ek sal daai ouetjie stuur met die geoliede vies dat hy vir ons iets gaan koop. Ek's gehok, pa. Ja. Partykeer vergeet 'n mens. Hier ek sal sorg dat jy van nou af 'n bietjie meer kwaliteit tyd by jou boeke deurbring. Jy ook, Hes. Dis nie die kwantiteit tyd wat tel nie, maar die kwaliteit. Sommer rubbish oups. Ek gaan nie weer daai tydskrif koop nie. Mens kan soms so simpel wees. Ja. Nee, Jolanda, dis nie simpel om gefrustreerd en opgesluit te voel nie. Ek onthou hoe ek met my kroos gevoel het. Babas kan jou mal maak. Ah, soos die keer toe ons by die mynbestuurder se huis was. Ja. Wimpie was nog in sy doeke en ons was uitgenooi vir 'n ete by die mynbestuurder. Ek onthou nog. Was die eerste keer in 'n lang tyd dat ek 'n bietjie uitgekom het en met groot mense sou praat. En ek het daar gesit reg langs die mynbestuurder en ek het geëet en gepraat dat dit so klap. Ek was uitgehonger vir praat. Dis moeilik om te glo. Ag, en spring Hendrik. In elk geval. Ek praat en ek praat en ek gesels en ek sien die mynbestuurder kyk my so snaaks aan. Maar ek steur my nie daaraan nie. Ek gesels laat dit klap. En toe besef ek hoekom kyk die mynbestuurder my so snaaks aan. Ek was besig om sy vleis vir hom te sny. Ook maar goed jy het dit betyds agtergekom, anders kon hy sy broek vir 'n doek verloor het. 'n Mens moet 'n bietjie uitkom. Hoekom gaan werk jy nie net Saterdagoggende nie? Dis 'n goeie idee, ma. Albert kan na Hendrikie kyk. Ek dink nie is so 'n goeie idee nie, ma. Dan speel ek snoeker. Saterdag is baie moeilik vir my. Maar wil pa nie nou Nee, moenie vir ons kyk nie. Saterdag is wanneer jou ma 'n bietjie kwaliteit shopping doen en wanneer ek so 'n bietjie kwaliteit tyd op die golfbaan deurbring. Nee, as jy jou vrou moet help, dan moet jy maar jou snoeker los. Die huwelik is gee en neem van al twee kante. Jy moet jou snoekerstok gee en die nappie neem. Niels. Wat sê jy? Ja, oké. Maar jy gaan werk net nie weer in jou shorts nie. Boeksie woeksie sal nie, dis net vir jou. Sê dit? Nie voor my maale nie. Sê dit. Boeksie woeksie se wossie wapsie is feeslik lief vir haar. Julle kan by julle eie plek gaan woepsie, wapsie, borsie en alle ander goede. Wimpie, gaan koop vir ons vis en chips vir 7. Ek hou nie van hulle vis nie, pak en ek 'n worsie kry.